Goeiemôre en baie welkom hier by ons Saterdagoggend oordenkingtyd saam. Nou vandag is jeugdag en môre is Vadersdag. En ons is besig hier met die boek Spreuke. En Salomo het soveel keer vir jong mense geskryf, vir sy seun geskryf. Hy was die voorbeeld gewees van hoe om jou seun op te voed. Kom ons gaan lees 'n gedeelte saam hier Spreuke 3 vanaf vers 21 af. Hy sê: "My seun, moenie takt in oorleg uit die oog verloor nie. Hou altyd daaraan vas. Dit sal jou lewe verryk en eer en agting vir jou bring. Jou pad sal veilig wees. Jy sal nie struikel nie. Jy sal kan gaan slaap sonder om bang te wees. Jy sal rustig kan bly slaap. Jy hoef nie bang te wees dat teëspoed jou skielik sal tref nie. Die rampe vir slegte mense bedoel sal nie oor jou kom nie." Ek dink nie daar's 'n pa wat wens hy kan dit vir sy kind sê nie. My seun, as jy luister, gaan daar nooit rampe jou tref nie. My seun, as jy luister, gaan slegte goed nie met jou gebeur nie. Jy sal nie struikel nie, jy sal nie seer kry nie. Dit is iets van wat Salomo sê, die wysheid en 'n verhouding met God jou mee kan help. As ek en jy so leef en ons kinders so groot maak en as 'n jong mens so luister na wat God ons leer, dan kan ons iets hê van veiligheid, beloftes, dat God ons sal beskerm. Kom ons bid dit saam. Here, help ons om 'n leerbare gees te hê, jong mense wat wil leer. Help ons om vaders te hê wat ons kan leer. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Ons sien mekaar weer môre by die woord, ons erediens saam, 8:30 en 17:30. Tot môre toe.